Nog een manier waarop natuurlijke gebeurtenissen nageboots word, is om naar tropgroottes te kijken. In een hoopsysteem sal daar of langer verposings tussen nieuwe geboortes wees, of minder welpies per trop. Om dit na te boots, word geboortesbeheer dier van die wijfies voorbehoedmiddels te gee. Nou, voor ons om dit suiwer net uit die parkse begroting te doen, is niet altijd moeilijk, want het is een dieroperatie. So daarom motiveer ons lodges om betrokken te raken, om hulle gasten te brengen en te help betalen aan die activiteit. En dan neem hulle deel ook daar. 50-50 is genooi om deel te wees van die proces. So met die son wat net sy strale oor die koppie steek, is ons saam met Ryan en Jerry op soek na wyfie wat nog nie voorbehoedmiddels ontvang het nie. Die spoorsnijers en veldgidse werk nou saam met die ekoloë om die leeuws op te spoor. Maar die wyfie het klaar haar moetie ontvang. When a lion gets over the age of one, the ecologist finds out where she's from, her history, bloodlines, and we actually give them a branding, okay? So you'll find that on her back right leg, there's one single stripe, and we've got a branding sheet here, so it just helps the ecologist keep tabs of all the genetics and the dynamics of the pride. So we can see that if we turn the page here, this is the female we're looking at here. On the back right, she's got one single line. From looking at here, we can see the date of birth, her mother and her father, so we get a good dynamic. En dis alles deel van die nuwe bestuursprogram. 'N stamboom word geskep sodat die ekoloë en die ouens op die grond precies weet wat aangaan. Hierdie wyfie is heel moontlik op soek na 'n mannetjie om mee te paar. Maar omdat sy 'n brandmerk het, wys dit sy het voorbehoedmiddels gekry en sy sal nie kanteragtig raak solank die middel aktief is nie. Meeste van die leeutroppe hier het twee wyfies per trop. Die veearts wat vandag ingekom het om te help met die toediening van die voorbehoedmiddel en Carleen, ook 'n ekoloog, gee net een van die twee wyfies die voorbehoedmiddel in, sodat daar nog steeds 'n tropstruktuur is. Die kontrasepsie werk vir 24 maande tot 30 maande en ons wil dit net eenmaal doen, net so dat ons vir die volgende 2 jaar 'n geleentheid kry vir ons prooi populasie om te groei, sodat ons uit daai situasie uitkom waar die prooi is besig om af te gaan en ons nie meer volhoubaar kan bestuur nie. Die wyfie wat vandag voorbehoedmiddels kry, is deel van 'n groot trop. Dit bestaan uit 2 wyfies, 'n klomp welpies en 'n groot mannetjie. Die veearts gaan sy hande vol hê. So hulle is nou besig om die bok daar verby die trop leeuws te sleep, sodat hulle al die ander leeuws kan kry om op die karkas te fokus, sodat hulle die wyfie alleen kan kry om haar te pyl. Maar die leeuws roer nie. Hulle pense is heel moontlik nog vol van 'n vangs en in 40 grade hitte is die koelte van 'n bos 'n aanlokliker opsie. Right, ons gaan hier ingaan en gaan nou kyk. Die een groot wyfietjie lê daar reg onder die boom. Ek het nie 'n lekker skoot op haar nie. Ek sal net kyk, ons sal omry en kyk. Het is vir ons beter om van die kant af in te kom, want as hulle nou skrik, dan gaan hulle tenminste oop dit toe. Lê. Staan net. Is dit fyn? Bol. Sit mooi. En die voertuig met die lokaas het intussen aan die ander kant in die pad gaan staan, gereed om die trop wat opspring sy aandag weg te hou van die wyfie af. En met die karkas wat nou meeste van die leeuws besig hou, kan die veearts sy volle aandag aan die wyfie gee. Jy sien, sy is dronk, maar sy is nie uitgespring, toe sy opspring. Sy plan net nog 'n bietjie verdoof. Nou gaan sy lekker slaap. Nog 'n rede waarom Declan hulle minder welpies in die park wil hê, is vir die behoud van ander kleiner roofdierspesies. Jong leeuws speel oefen om te jag, en enige iets wat beweeg, loop deur. We noticed a massive decline in bat-eared foxes, caracal, jackals, striped polecat, even the mongoose species. Incredibly, in the space of 2 years only, since bringing the lion population back to within a more manageable level,
All of those species are up. Staat daar onder de koerte. Zo, dat is wel weg. Hier in de handsector zo. Omtrent 150 kilogram weg. Zo, wat is nou die tekens waar je kijkt? Ik kijk al clear. Nee. Of wat is al clear? Dat is ook al monitor. Al clear. Haar asemhaling houdt op. Kijk wat is haar tempo. En ik heb nu iets dat ik hier voel. Ik voel wat haar hart loopt. Een reflex. Dus ik werk vandaag met dieren. Elke wijfie krijgt twee inplantings wat zo groot soos 'n ryskorrel is. Dit wordt dan net onder die nekvel ingeplant. Die type voorbehoedmiddel keer dat die leeuw ovuleer en daarom zal zij niet drachtig kan raken. Die middel werkt ook na omtrent 30 maanden uit, waarna die leeuwse systeem weer normaal functioneer en zij dan weer welpies kan krijgen. Omdat hulle haar nou onder verdoving het, word daar sommer ook bloed- en DNS-monsters geneem vir Susan Miller se deurlopende genetika navorsing. En terwyl ons wag vir die vuur om warm te word vir die brandeister, wys die veearts my hoekom leeu sulke effektiewe jagters is. Hoe gevaarlik is haar klauwe, kan jy ons wys? Billy. Ja. Hy is so groot as 'n man se hand. Is meer die gewig van hulle. Ja. Wat die effect het, ja. En dan die naals wat natuurlijk in kap. Ja, dit is soos ek daggers wat in haar klauwe ingebouw is. Wat interessant is, sy leeuw in die achterkant van sy tand voel daar. So ja, skerp soos een lem. Ja, ja. Dis ook hoe sy die vleis so kan skeer. Oké. Okay. Die daar in die achterkant, so kyk hoe skerp is daar. Dit is nou snuitande. Ja. En dan die tong. Kyk hoe lyk die tong. Ja, ja, nee, dit is een... So daarmee kan hy die, kan sy basis die vleis van die bene afhaal. Hier is die jagmasjien. Dis tyd vir haar brandmerk. Dis noodsaaklik dat sy gemerk word, sodat Karline hulle haar toekomstige doen en later kan dophou. Want as hulle haar en andere nie kan identifiseer nie, sal hulle nie kan rekord hou van die verspreiding van genetika nie. 100%. Oké, okay, en as sy wakker word, gaan sy nou nie verskriklik seer wees en vir my baie kwaad wees. Nee, ons gaan vir 'n bietjie pyn moet hê. Okay. Dis jammer, ou meisie. Nog 'n wyfie se operasie was suksesvol in 'n poging om gesonde biodiversiteit te handhaaf. So op die einde van die dag is baie van die debatte wat ons voer in die Medicare Management Forum byvoorbeeld gaan oor die feit dat die besluite wat ons neem in terme van bewaring, wat se invloed het dit op die oorspronklike doelwit, wat daar is om eintlik welvaartskepping vir die plaaslike gemeenskappe te hê. Daai balans handhof ons nog steeds en ons hou die balans in terme van wat die oorspronklike doelwit van Medicare is, dat ons wel 'n produk het wat natuurbewaring is, wat ons as lodges kan bemark. En as dit 'n suksesvolle produk is, dan kan die lodges ook suksesvol wees, wat dan weer in teendeel weer die gemeenskap suksesvol is. Die klanke van Jerry se liedjie vat ons die nag in. En in die verte hoor ons 'n nuwe generasie jong leeus roep, op soek na maats om hul gene voort te plant. Min wetend dat 'n klomp mense almal hard aan die werk is om hul toekoms plaaslik en op die kontinent te verseker.